Ons het net klaar geëet, toe ek gaan ontspan voor die TV. En sy instap, en my op die wang soen, soos soveel keer tevore. En sy sê, Engel, ek weet dis laat, maar as jy nie sal omgee, ek gaan gou ry. Ek kort 'n paar goedjies, dringend vir môre. Sonder om op te kyk, knik ek my kop en vra vir haar 'n koeldrank. Toe sy dit aangee, druk ek sag haar hand en hoor haar toe loop. 'n Rilling gaan deur my, toe ek dink aan 'n lewe sonder haar. En ek vat aan my troupand, die simbool van ons liefde en hoop. Ek moes seker insluimer, want ek nie eens die deur gehoor nie. En ek dink vir myself, dis snaaks, nog nooit gebeur van tevore nie. Ek kyk toe op en sien haar staan by die deur. Juis gou, sê ek, waarop sy liefdevol glimlag en net daar bly staan op die plek. Ek sê toe aan haar, sy lyk soos 'n engel, daar was sy staan. Vir 'n ruk was sy stil, en speel toe met haar goue trouring. Ek kon sweer, ek sien die trane blink in haar pragtige oë, waarop sy sê, my engel, besef jy, hoe oneindig lief ek jou het. Ewe skielik het die snaaksste gevoel, die vertrek omring. Nie een van geluk nie, maar eerder van verlange en pyn. En vir die eerste keer het ek hartseer in haar gesig gesien. Toe ek opstaan om na haar te reik, het sy net teruggewyk. Toe sê sy, ons liefde is so sterk, dit sal vir altyd wees. Ek verbeel my toe, ek hoor die stemme van 'n engelekoor. Met 'n skok besef ek, dis my selfoon wat so dringend lui. Toe eers sien ek die hemelse glans wat haar wese omsoom. Met 'n rilling deur my antwoord ek en hoor 'n vreemde stem sê, daar was 'n noodlottige ongeluk op die hoofweg, nie ver van u. En toe ek na die donker deur kyk, weet ek, sy's nie meer daar. Dit was haar laaste groet aan my. Sy het na die hemel gevaar.